Ek maak vanmôre vir my koffie. Ek is lus vir koffie, toe ek nou hierdie bone en ek grind dit en ek maak vir my nou lekker koffie. En want ek doen dit want dit is my lekker. Weet koffie hou my wakker, gee my energie. Dis lekker. Maar toe praat die Here met my. Genesis 6 gaan dit nie goed in die wêreld nie. Haas, dit gaan nie lekker nie. En die Here praat met Noag en hoor wat praat die Here met Noag. God was Noag genadig geweest en nou praat die Here met Noag. Dan sê hy vers 14: "Maak vir jou 'n ark van kofferhout. Jy moet vertrekke in die ark maak en dit binne en buite met pik dig maak." So met ander woorde, God praat met Noag en sê van Noag om iets te maak dat dit met hom goed kan gaan. Nou wil ek jou aanmoedig. Wil jy nie tyd maak om met die Here te gaan praat nie? Wil jy nie 'n plek in jou huis maak waar jy kan gaan bid en tyd saam met die Here spandeer nie? Wil jy nie maak soos wat God vir jou sê om te maak nie? Nou, die Here was hom genadig en ons bid baie keer en sê, Here, wees my genadig, maar maak soos wat God sê. Ons maak baie keer vir onsself baie probleme. Ons maak vir ons partykeer krisisse. Ons maak vir ons net moeilikheid en as dit jou eie moeilikheid wat jy gemaak het, omdat jy nie luister. Nou wil ek jou aanmoedig, maak soos wat die Here sê. Nou, Noag het nie verstaan nie. Hy het nie idee gehad wat die Here gaan doen en hoe dit gaan werk nie. Maar hy het gemaak soos wat God sê. Jy verstaan nie alles nie, maar maak soos wat God sê. Kan ek saam met jou bid? Jesus, ek bid vanmôre vir elkeen wat aan my luister, dat hulle sal maak soos wat U sê, dat dit met hulle beter kan gaan, dat hulle nie maak soos wat hulle self sê nie, maar soos wat U sê, U wat binne in hulle werk. Here, ek bid dat hulle tyd sal maak om by U te kom, tyd sal maak om na U te luister. Dankie dat U hulle lief het. In die naam van Jesus. Amen. Ek is Johan Brits van Fokus Deel. Dankie dat jy luister.